Mans en vroue het elkeen so 'n unieke plek in die wêreld, in families en gesinne. Omdat hulle elkeen 'n stukkie legkaart van 'n groot volmaakte menswees vorm. Daarom sou ek, soos Vrouedag, ook 'n lansie wou breek vir Mannedag iewers op ons kalenders. Maar vandag is Vrouedag. En duidelik kan ons vandag sommer net weer dink aan die spesiale plek wat vroue in Jesus se lewe gehad het. Kom ons dink. Dit was 'n oorstelpte vrou aan wie die engel Gabriël verskyn het om vir haar te sê dat sy Jesus se ma gaan wees. Lukas 1 vers 29. Dit was 'n vrou onder wie se hart hy gevorm is, wat hom koesterend grootgemaak het, aan hom die sagte kant van die lewe geleer het. Hom getroos het toe hy as klein seentjie homself nerf afgeval het. Dit was 'n desperate vrou wie se hand sag aan sy kleed geraak het. En wie toe hy omgedraai het en vir wie hy gesê het: "Jy's nou gesond." Dit was 'n vrou op haar knieë wat gestenig sou word, vir wie Jesus gesê het: "Ek veroordeel jou nie. Gaan stel nou vir daardie mense 'n voorbeeld van hoe om gehoorsaam aan God te leef." Johannes 8:11. Dit was 'n vrou wie se sieledors hy by die put gelees het en gestuur het om die wêreld van hom te gaan vertel in Johannes 4. Dit was twee vroue, Martha en Maria, wat sy vriendinne was. Dit was 'n vrou wat iets van Jesus se grootheid verstaan het, huilend voor hom gekniel het, sy voete met haar trane gewas het en met haar hare droog gemaak het, olie daarop uitgegiet het en dit gesoen het. Dit was vroue wat om Jesus se kruis bly staan het toe ander al lank al huis toe is. Dit was 'n vrou, Maria, aan wie hy eerste na sy dood verskyn het. Dit was 'n vrou, Tabitha, van wie geskryf word dat sy baie vir mense omgegee het. Dit was 'n besigheidsvrou, Lydia, wat die evangelie versprei het. 'n Vrou, Phoebe, wat baie vir ander gedoen het en van wie Paulus sê in Romeine 16 vers 2: "Sy was my weldoener. Dra haar asseblief op die hande." Vandag wil ek vir jou sê, jy's vrou. Mag jy op die hande gedra word. Mag jy iets van God se goedheid, getrouheid en genade in jou lewe ervaar. Mag jy beleef dat hy jou raak sien met sagte oë en jou liefhet daar waar jy is, wie jy is en hoe jy is. Ek bid jou vandag toe 'n geseënde, gesonde, goeie, genadige, vreugdevolle Vrouedag toe.